Hallo julle. Ek weet nou nie of iemand aan is nie. Maar ek wil gou-gou vir julle wys hoe ons laundry doen. Okay, so ek is nou hier in ons laundry mat of ons gemeenskaplike laundry area. Dan hierso het ons 'n so ouetjie wat vir jou mooi verduidelik wat se app jy moet download en. Dan moet jy nou 'n masjien kies. So ek gaan nou net my kamera draai. Hi Jackie en Gavin. Hallo julle, ek wil net gou-gou hierdie video maak. Is nie 'n kuier sessie nie. Ek wil net vir julle wys hoe ons laundromat werk hierso. Want ek weet baie van die komplekse het so 'n tipe ouetjie. So as jy inkom, ek gaan nou die kamera draai. So dis ons laundry room. Kom jy in, is al jou wasmasjiene. Dan sal daai ouetjie wat nou vir jou sê hoe jy moet die app install en dan link jy jou bankbesonderhede. So ek het nou net 'n mandjie hierso. Lyk my was baie gewas vandag. So hier's my detergent. En hier's my odor boosters. Okay, so nou gaan ek net gou vir julle wys my app oopmaak hier. O genade. Ek wil net gou vir julle wys. Gaan ek mos nou nie dit gereg kry nie. Okay, daar gat ons, lyk dit vir my. Ekskuus julle. My skerm het gelock, ek het dit nogal reg gehad. Okay, so daar is die laundry app. Ek gaan nou na hom gaan. Ag, dankie Jackie. Okay, so ek het nou net $6 hier op. Dis ons app en dit is 2.25 vir 'n groot load. So wat ek doen is, ek scan die QR code. Connect hy met die masjien. Dan sê hy vir my hoeveel is ek about om te betaal en hy sê ook vir my nommer van die masjien en dit is nommer 4, dan druk ek OK. En dan wil ek net hierso gou-gou die goed op normal sit en ek sit op 'n heavy wash. En dan sê hy vir my hoeveel is ek veronderstel om te betaal en sê ek OK, hy het nou verander van 2.25 na 2.50 want ek het heavy wash gesê. Dan druk ek start. Ek wil net gou-gou my ouetjie ingooi. So ek gooi, hierdie is eintlik 2. Soos julle kan sien, het ek net omskeer. Kan julle sien, hy is eintlik, jy skeer hom in 2, maar ek gooi so 3 in. Net omdat dit 'n groot load is. En ek hou van goed moet baie mooi skoon wees. En dan gooi ek een van hierdie Odor Blast koppietjies in, of 2. Dink ek sal maar 2 ingooi, want groot load wat ek vandag doen. En julle, hierdie ruik lekker en hy ruik vir lank lekker. Dis soos in die aand as jy slaap, dan kom hy reuk so deur as jy jou beddegoed en so daar's daai 2. Dan maak ek hom gewoonlik net toe vir 'n rukkie. En dan sê hy vir jou nou op die app, gooi nou hierdie uit. Soos julle kan sien, hy sê vir jou presies hoe lank. Het gaan 35 minute, daar sê hy 37 minute, want dit is nou met die water intap. Ek sien Corbin sê laas toe ek in die USA was, het ek nog met quarters betaal. Yes. So baie van die laundromats het quarters, maar hierdie wat in die komplekse is, werk met die app. Obviously gaan daar nou seker bietjie geldjies deur na hulle toe. So ek laat hy net so bietjie tap. Hy tap redelik vinnig. En dan gooi ek die klere by. Laat daai balletjies, die beads net bietjie dissolve en maar sien julle die sheets? Kyk hoe mooi. Hy maak bubbles. Ek hou van bubbles. Hallo, Leslie. Hoi, Avril. Ja, jong, was goed, was goed. So nou wag ek dat hy tap en dan gaan ek net my klere ingooi. Dan gaan ek huis toe. En dan sê hy vir my op my app wanneer dit reg is. So jy kan die hele tyd op die app kyk. So nou wys nou 34. 34 minute. So gaan nou gou-gou die klere ingooi en vir die van julle wat vra, sort ek klere volgens kleur? Ek probeer, maar dis so duur om wasgoed te was. Laat jy weet, vir my is dit baie pricey. Dis partykeer hang af hoeveel of ek die handdoeke en goed was, dan is dit nog meer. Maar jy kyk, vir my is dit soos kom alles by so $10 uit elke keer as ek wasgoed was en die tuimeldroër gebruik. En ek moet ongelukkig die tuimeldroër gebruik, want ons mag nie klere op ons balkon hang nie. So en ek het in elk geval nie plek binne in my huis om die klere te hang nie. So ja, nou het julle saam met my wasgoed gewas. So dit is nou wag ek vir, kom ons kyk gou weer hoe lank gaan hy sê. Hy sê 33 minute. So na 33 minute dan kom ek terug en dan doen ek presies dieselfde proses. Jy scan die QR code, dan vra hy vir jou, is dit hierdie masjien? Hoe lank wil jy was? Hoe lank wil jy droog? Wil jy ekstra 5 minute bysit? Ek dink is 50 sent vir elke 5 minute wat jy bysit as jy die tuimeldroër gebruik. So ja, dit is hoe ons hier wasgoed was. Ek dog net ek beloof nou al so lank hierdie video, laat ek dit vandag gou doen en vir julle almal wys. Dis regtig nie, dit is bietjie, jy skrik 'n bietjie as jy sien, o, alles word gescan hier. So dis 'n groot aanpassing vir my gewees, maar dis eintlik baie user friendly. Vir alles tot my man kan dit doen. So dan moet julle weet. Ja, ek tog net laat ek gou-gou. Oh, Leslie sê hulle het hulle eie washer en dryer in hulle unit. Ek weet, ons mag nie, dis in ons kontrak. Dis hoekom ek sê ek is seker die kompleks kry nou maar 'n cut daarvan. Maar ons het geteken, is in ons kontrak dat ons nie mag hê. En even in die ander kompleks is daar units wat mag hê en nie mag hê nie. So ja, ek is nou maar gelukkig om een te hê wat ek nie mag hê nie. So ek kry daar my oefening in en ek gaan nou vir julle saam met julle loop, dan kan julle sien hoe ver ek loop met my wasgoed. Dis daarom nie ver nie, maar as jy 'n vol load mandjie het, dan voel jy dit. O, ek gaan nie kan nie, want ek het nie wifi nie. As ek hier loop, het ek nie wifi nie. Maar dis daarom nie ver nie. Dit is, kom ek swaai om vir julle. So as jy verby daai paadjie loop en in daai geboue inloop, dan sit net daar. Maar ja, as jy klomp wasgoed het, dan voel die arms dit. So ja, ek tog net dat ek vir julle gou gewys hoe ons laundry werk en dan weet julle. Dan kan julle voorberei. So julle moet 'n lekker aand hê. Wees gaaf met mekaar en wees gaaf in die comments. Sien vir julle môre.